In die hartjie van Singapore se besige strate is Ellen, 'n toegewyde Sewende Dag Adventis, elke dag besig om iets buitengewoon te doen. Hy spandeer sy dae met die ouer mense in die gemeenskap. Om Christus se metode van bediening te volg beteken vir Ellen om uit te reik en verhoudinge te bou met diegene wat dikwels voel asof hulle vergete is. Ellen offer vrywillig sy tyd op om bejaardes te besoek, baie van hulle wat so geïsoleerd en eensaam is in 'n stad wat alles teen so vinnige tempo plaasvind. Ek sou maar net sit en TV kyk. Ek weet nie wat anders om te doen nie. Ek was verveeld en het niks anders gehad om te doen nie. 仲做唔夠啊！後生做到老，唔敢出聲咯。 Die dag wat mevrou Chan vir Ellen ontmoet het, nooi hy haar na 'n groep wat by die Thomson Chinese Sewende Dag Adventiste Kerk aanbid. Sewende Dag Adventiste saam met Adventiste aktiewe sentrums bied 'n verskeidenheid van sosiale aktiwiteit vir bejaardes aan. Vir mense soos mevrou Chan beteken hierdie groep geweldig baie. Elke keer wanneer die groep bymekaar kom, kom tel 'n groot bus die mense by hulle huise op, maar Ellen se omgee hart en persoonlike uitnodiging sorg dat niemand agtergelaat word nie, want hy bestuur dan self 'n klein bussie en laai diegene op vir wie dit nie fisies moontlik is om self op die groot bus te klim nie. 啊，有好多傾偈啊咁樣。 Ek is so dankbaar, want elke keer wat ek gaan, is almal so liefdevol en vriendelik met my. Hulle hou my hande vas en help my om te loop. My hart is gevul met soveel dankbaarheid. 開心咯，又問我得唔得啊，又拖我，又成，好感恩啊，真係好感恩。 Die omgeegroepie word moontlik gemaak deur 'n span toegewyde vrywilligers wat hulle tyd en energie toespits daarop om 'n liefdevolle en welkome tydjie te skep vir die wat bymekaar kom. Deur vervoer te organiseer en betekenisvolle byeenkomste te hou, verseker hulle dat elke byeenkoms 'n geleentheid vir mense is om vreugde te vind. Of dit nou 'n kreatiewe projek is, 'n gesonde maaltyd, oomblik van nadenke, die span probeer altyd 'n warm atmosfeer skep. Die omgeegroep byeenkomste het vir baie bejaardes 'n lewenslyn geword waaraan hulle vashou. Deur Ellen se werk en die liefde van die kerklidmate word hulle nie net deel van die gemeenskap nie, maar voel hulle ook asof hulle daaraan behoort. Ellen se pogings is 'n kragtige herinnering dat indien ons Christus se metodes van bediening navolg, ons lewens kan verander. In 'n besige stede soos Singapore waar sending uitdagings algemeen is, is die behoefte vir Jesus se liefde en 'n verbintenis met hom meer dringend as ooit tevore. Deur die toewyding van Adventiste soos Ellen vind 'n bejaarde gemeenskap in Singapore hoop, vriendskap en geloof.